ek trek nou die volle wapenrusting van God oor myself aan, Vader, die helm van verlossing op my kop, boorwapen van geregtigheid, die gordel van die waarheid om my heupe, skoene aan my voet om die evangelie van vrede te verkondig, skild van geloof aan die linkerhand, regter aan die tweesnyder swaard, 3 keer skerper as ooit van tevore, die ware evangelie van God. Vader, as dit U wil is, pleit ek die bloed van ons Here Jesus Christus oor my, as dit U wil is, seel my af, van die punte van my hare tot die punte van my tone, en as dit U wil is, vraag vir engele voor, links, res en achter my, wat oor my sal waak en beskerm, teen enige bose aanslag hiervan buiten af. Ek bid ook, Vader, dit alles in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Die woord sê, vraan, vir jou sal gegee word. Die woord sê, ons moet volharding gebed, ons moet nie moedeloos raak, alles wat ons vraag in die naam van Jesus, sal ons van ons hemelse Vader ontvang. Vader, as ek vraag vir 'n brood, sal U vir my nie 'n klip gee nie, as ek vraag vir 'n vis, sal U my nie 'n slang gee nie, as ek vraag vir 'n eier, sal U my nie 'n skerpioen gee nie. Ek kom vanoggend en Heere, ek neem my gedagtes gevangene, alles tot lof en eer van U koninkryk, van U heilige naam. Ek bid en ek vra, Vader, as dit U wil is, dat U my nog minder sal maak in vlees, my sal vul met U heiligheid, met U krag. Vader, trek my so naby aan Jesus Christus, dat ek sy hartklop kan voel, en U stem, Vader, hart en duidelik sal kan hoor. Ek bid ook vanoggend vir 'n wag voor my mond, dat U my tong sal knoop, Vader, dat ek net sal spreek, Vader, wat van U afkom, in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Vader, U maak van my die kop en nie die stert, U sit my bo en nie onder nie, U stel my eerste en die laaste nie, en U laat my uitleen, en nooit hoef te leen nie, omdat U God skepper is van hemel en aarde, en dat U in totaal en al in beheer is van my lewe. Mag U wil oor my lewe geskied, nie Koertse wil nie, ook nie Satanse wil nie, mag U wil en U wil alleen oor my lewe geskied, in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Vader, as priester, hoof en koning van my huis, Vader, as dit U wil is, gee ek opdrag deur Jesus Christus vir die engele van die Here om die wapenrusting van God oor Janine, Paul en Jaco aan te trek, die helm van verlossing op hulle kop, borwapen van geregtigheid, die gordel van die waarheid om hulle heupe, skoene aan hulle voet om die evangelie van vrede te verkondig, skild van geloof aan die linkerhand en regter aan die tweesnyder swaard, 3 keer skerper as ooit van tevore, die ware evangelie van God. Vader, as dit U wil is, gee ek opdrag deur Jesus Christus vir die engele van die Here om die bloed van Jesus oor elkeen van hulle uit te giet, hulle af te seel, van die punte van hulle hare tot die punte van hulle tone. En as dit U wil is, oor ons diere, Vader, in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus, en ek bid ook vir engele voor, links, res en agter hulle, wat oor ons sal waak en beskerm teen enige bose aanslag hiervan buiten af, in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Vader, as dit U wil is, gee ek ook opdrag deur Jesus Christus vir die engele van die Here om die bloed van Jesus oor die kar te giet. Ek vra ook vir engele voor, links, res, agter, bo en onder die kar, waar ons ook al ry, waar ons ook al beweeg vanaf, bid ons U seën en hand van beskerming oor elkeen van ons toe, in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Vader, as dit U wil is, as priester, hoof en koning van my huis, gee ek ook oor nou opdrag deur Jesus Christus vir die engele van die Here, as dit U wil is, om deur hierdie perseel, hierdie huis van ons te beweeg, Here, ons kamer, Paul en Jaco se kamer, daai kamer daar bo, deur hierdie hele perseel te beweeg, Vader, wat ook al hier binnekant ingekom het, wat nie van U af is nie, wat van Satan en sy bose koninkryk afkom, wat geen reg, autoriteit of toestemming het om hier binne te wees nie, bid ek en ek vra dat die engele daai boosheid sal vaspind met die 3 dubbele tou van Prediker 4 vers 12, die zip sal ooptrek oor ons kamer, Paul en Jaco se kamer, hy kamer daar bo, oor hierdie hele perseel sal ooptrek, Vader, dat die engele daai boosheid sal vat, my God, waar U dit wil hê, in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Vader, as dit U wil is, pleit ek weer eens die bloed van Jesus oor ons kamer, Paul en Jaco se kamer, hy kamer daar bo, oor hierdie hele perseel, en ek vra deur Psalm 91:11, vra ek vir aggressiewe skakelgevegsengele om die perseel wat oor ons sal waak en beskerm teen enige bose aanslag hiervan buite af. Ek bid ook vir engele wat permanent binne hierdie perseel sal rondbeweeg. Here, wat ook al deur ander mense binne hierdie perseel kom, bid ek vanoggend dat die engele daai boosheid sal onderdruk en vaspind in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Vader, Sagaria 2 vers 5 sê in die woord, U is self die muur van vuur om Jerusalem, en ek pleit vanoggend, Vader, as dit U wil, dat U self die muur van vuur om hierdie perseel van ons sal wees. Here, hierdie grondgebied is aan U opgeoffer, Hoopal 1, 2, 3 en 4, noord, oos, suid, wes, en hierdie perseel is U God, U is baas, U is in beheer, en Vader, ek in my huis, ons sal die Here dien. Mag U grootheid, U heiligheid, U krag en ligheid hierdie perseelheid manifesteer, Vader, alles tot lof en eer van U koninkryk. Ons eer U daarvoor, aan U kom al die lof en eer toe in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Vader, ek bid ook vir oggend
U ken my vijanden hier buiten. U weet van elke vervloeking in die mond van ons vijanden uit, Heere, oor myself, oor Janine, Paul en Jaco, Vader, oor ons gezondheid, oor ons finansies, oor alles wat U ons mee geseen het. U weet van elke vervloeking, ook oor my en Janine se huwelik, oor my bediening, my salwing, oor elke geestelike gave wat U my mee geseen het. Heere, ook die voorreg om U stem hard en duidelik te kan hoor. U weet van elke vervloeking in die mond van ons vijanden, oor staan op Jesus, oor die blad, oor my werk, Heere, U, oor die woord van waarheid wat op die blad verkondig word. Heere, U weet ook van elke vervloeking in die mond van ons vijanden, oor staan op Jesus se finansies, om te kan uitreik aan ons medemensie buiten, alles volgens U tyd en U wil natuurlijk, in die kostbare naam van ons Heere Jesus Christus. Vader, U weet ook van elke vervloeking in die mond van ons vijanden uit, Heere, oor ons gesinne, ons broers en sisters, maas en paas, ons skoonouers, skoonfamilie en al ons kinders, ook oor elke broer en sister in die Heere Jesus Christus wat deel vorm van die een lichaam van Christus. Vader, U is die skepper van hemel en aarde. U weet van elke vervloeking in die mond van ons vijanden uit, Heere, oor die see en alles daar in die land en alles daar op, die hemel en alles daar boe. Heere, ook weet U van elke vervloeking in die mond van ons vijanden oor die Bybel, Vader, oor U woord, U koninkryk en oor U self. Vader, U is en was nog altyd in beheer en ons weet, U sien, hoor en weet alles, my God. Spreuke 26:2 sê in die woord vir ons, leer U ons in die woord, soos voels verby ons gevlieg kom, so sal 'n vloek verby ons gevlieg kom en ons nie tref, as ons dit nie verdien. Here, ek bid vir oggend vir oorwinning, vir verlossing, vir bonatuurlike deurbraak oor ons vijande se vervloekings hier buite en ek bid dat U wil sal geskied en laat U naam bo alles daardeur sal verheerlik word in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Ek bid ook vanoggend Vader net as dit U wil is, bid ek Here dat U die monde van ons vijande sal swaai, dat in plaas dat hulle ons vervloek Vader, dat hulle ons sal seën, soos in die geval met Balak wat vir Bileam gekry het om die volk Israel te vervloek, het U sy tong geswaai, Vader, in plaas dat hy Israel vervloek het, het hy Israel geseën, en ek bid vanoggend, Vader, net as dit U wil, dat U die monde van ons vijande sal swaai, dat in plaas wat hulle ons vervloek, dat hulle ons oorvloedig sal seën, in elke afdeling van ons lewe, dat alles bid en vraak in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus, mag U wil en U wil alleen, daar oorgeskiet in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Vader, ek kom ook vanoggend opnuut, en ek bid vanoggend net as dit U wil is, kom ek vanoggend opnuut. Heer, U sien hoe kom die godeloos is, hoe kom die vijand om ons te verteer. U sien hoe kom die vijand om ons te vertrap, te verstoot, te vernietig, te verdryf. En Heere, ek kom vanoggend opnuut na U toe en ek roep na U om hulp. Vader, ons is soos vrouens wat in kraam is, die woord sê, Psalm 121, ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van Heere God wat hemel en aarde geskape het. Vader, ek roep na U, soos 'n ribbok smag na water, so smag my siel na U, o Heer. En ek roep vanoggend na U om hulp, Here. Vader, almagtige God, ek kom vanoggend opnuut en net as dit U wil is, pleit ek vanoggend, Here, laat U 'n gees van verwarring oor hierdie goddelose sal uitstuur, oor hierdie vyande hier buite, net soos met die toring van Babel, dat U 'n gees van verwarring onder die goddelose sal instuur, dat hulle mekaar nie sal verstaan, Here, dat hulle totaal en al uit mekaar uit sal spat. Vader, U sien die aanslag van die vyand, Vader, oor ons gesinne, oor ons bedienings, oor ons familie, ons broers en sisters, Here, oor ons kennisse, oor ons, oor die een liggaam van Christus, Here, oor ons skole, oor ons tale, Here, oor ons land, oor die grond van die land, Here, U sien, hoe kom die godeloses om te verdryf en te vernietig, te verstoot, Here, en ons roep vandag, ek roep na U en ek pleit by U, dat U kragtig sal intree, as dit U wil, dat U daai gees van verwarring sal saai, Here, dat Satan se bose en slinkse planne, dat hy nie sal oorwin nie, dat hy nie sal slaag nie, en ek pleit by U, dat U kragtig sal intree, dat U sal oordeel straffe vergeld, want U is waardig God, daar is niemand soos U nie, Jakobus 2:19 sê in U woord, glo ons, daar is net een God, die bose magte glo dit ook in hulle sidder van angst. Here, ek erken net een God en dis God die Vader, Seun en Heilige Gees en Jesus Christus is my koning en mag U grootheid, U almag, U is die enigste almagtige, alomteenwoordige, allerheilige God, mag U naam bo alle name verheerlik word, Here, en ons bid
Here, laat u ons bruikbaar sal maak. Here, laat u ons sal oprig, kroon op ons koppe sal plaas. Laat u ons kragtig sal gebruik hier buite vir u koninkryk. Here, ek bid vir die harte en siele van mense hier buite. Ek bid vir genade oor elke siel wat u geskaap het, wit, bruin en swart. Efesiërs 6:12 leer die woord vir ons, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Here, die probleem is nie die skepingswerk van God nie, dit is die boosheid wat van binnen af uit die persoonheid manifesteer. En die woord sê, 'n boom word aan sy vrugte geken. 'N goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. En Here, ek bid vanoggend tot U, en ek pleit by U, dat U kragtig sal intree, dat U perfekte wil in hierdie land, in hierdie wereld sal geskied, en ek pleit by U, dat U sal kom opeis, my God, wat aan U behoort. Vader, U is die skepper van hemel en aarde, U het alles en almal geskape, elke korrelkie sand, elke boom, elke blaar, elke vrug, elke druppel water, die see en alles daarin, die land en alles daarop, die hemel en alles daarbo, elke mens, elke dier het U geskape. Vader, U het tot vir Satan en al sy bose magte ook geskape, dit was hulle keuse om in opstand en hoogmoed teenoor U te handel, en U te hulle uit die hemel uit gewerp, hulle het soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval, en ja, Heer, hulle is hier tussen ons, en hulle gebruik die wereld met al sy lekkernye, om ons saam met hulle in die verderf in te trek, en ek weier dit, ek verwerp het, Heer, en ek roep na, en ek pleit by U, dat U kragtig sal intree, Heer, ek pleit by U, dat U ons die krag en die tyd sal gee, om met 'n vrymoedige hart, die ware evangelie van God hier buiten te kan verkondig. Heer, U die scepter in die hand, ek pleit by U, dat U die deure sal oopbreek in elke dorp, elke stad, elke kerk, in hierdie land, in hierdie wereld, dat die woord van waarheid na elke siel toe sal kom hier buiten. Here, U is die pottebakker en ons is die klei. Ek pleit dat U ons allemaal, elke persoon wat U geskaap het, wit, bruin en swart, man, vrou of kind, in hierdie land, in hierdie wereld, sal vorme maak, my God, soos U hulle wil hê, in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Vader, ons mense hardloop hier buitekant rond, soos skape sonder herders, omdat hulle die woord van waarheid nog nie gesien, gehoor, gevoel of beleef het nie. Vader, U woord sê, U koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, dit is immer van krag. Die woord leer ons, vader, ons moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. En Heer, in U stel ek my volle geloof, liefde, vertroue. Ek weet, U is en was nog altyd in beheer, en dat U enige persoon, net soos Paulus in Handelinge, binnen sekondes kan verander tot voordeel van U koninkryk. Heer, in U stel ek my volle geloof, liefde, vertroue, en ek pleit vandag U onbeperkte guns en genade oor hierdie land, oor hierdie wereld, oor elke siel, wit, bruin en swart, wat U geskaap het. Here, mag U naam bonatuurlik verheerlik word, mag die boosheid, mag Satan en sy bose koninkryk, die magte van die duisternis, geopenbaar word hier buite, Here. Vader, hulle weet, hulle tyd is min, hulle weet, hulle is op pad uit, Here. Maar ek bid dat U die harte van mense, die gedagtes van mense ontvanklik sal maak, Here, dat hulle sal bekeer tot ons Here Jesus Christus, en het sal bewys met dade wat by die bekering pas. Ek pleit by U, Here, dat U die mense sal stuur vir bevryding, dat hulle hulle sonde sal erken, sal bely en van hulle sonde sal distansieer, en dat U die krag van die Heilige Gees hulle sal verlos van daai slawerny van sonde, alles volgens U perfekte tyd en wil, in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Vader, ons erken net een God en Koning, ons prys U vir dit wat Jesus aan die kruis vir ieder en elk van ons kon doen, het Hy juist die vloek aan die kruis geword, dat ons elke seën en belofte van U af kan ontvang. Ja, Vader, ons kom op niet en ons weet, en ek pleit by U dat U sal toesien, dat ons nie volgens 1 Korintiërs 10:13 buite ons vermoë, ons kragte beproef sal word. U gee vir elke van ons 'n uitkoms, en daai uitkoms is Jesus Christus, die bloed, die kruis, die naam van Jesus, is teen Satan en sy hele bose koninkryk, en die woord sê ook enige sonde is vergeefbaar, behalwe as ons die Heilige Gees laster. Here, ek kom vanoggend op nuut. U ken elke persoon by die hart. Dankie vir daai belofte wat Jesus aan die kruis vir ons bewerkstellig het. 1 Johannes 1 vers 9 wat U in die woord sê, U is getrou en regverdig. Dit wat ons met ons monde bely, sal U aanneem en U sal ons skoon was van alle ongeregtigheid. Hoekom? Want U is 'n regverdige God, daar is niemand soos U nie, U is die skepper van hemel en aarde, en mag U naam, my God, bo alle name verheerlik word. Ek prys U, ek eer U,
Heere. Dankie vir absoluut die voorreg op my knie voor U te sak en te weet, U is my God en Koning. Ek glo in dit wat ek glo. Ek weet as ek bid, Heere, U is nie een mens wat U sal lieg nie. Heere, U is in my, om my, U is oral. En Heere, ons kan nie, maar ons weet ons Vader kan. Aan U kom al die lof en eer toe. Ons sit ons hand, ons sit ons land, ons sit ons harte, ons sit ons families, ons gesinne, ons vriende, ons kennis en my bediening en elke persoon wat ek bedien het, sit ek voor U voete neer. Heere, mag U genade oor hulle spoel, mag U bonatuurlik kragtig in hulle lewe intree, mag U wil in hulle lewe geskied, in die kostbare naam van ons Heere Jesus Christus, mag U wil geskied, Vader. Amen.